Hoi vriende, ek glo en vertrou met elkeen van julle gaan dit geseënd. Ek wil eintlik by julle uitdaging kom lê. Ons weet as ouers hoe dit voel as ons kinders nie die heeltyd by ons kom aan lê en kom vra en vra en vra vir iets. Jessie, soms raak ons mos nou moedeloos en sê, Jessie, regtig, kan jy net 'n bietjie dankbaar wees en sê dankie nie? Ja, met dit gesê is vriende, weet julle, ja, ek weet ons God, ons Vader is almagtig en hy is heilig en hy is groter as dit. Ek wil graag 'n uitdaging aan ons elkeen stel. Kom ons sê, van Paasnaweekie Vrydag begin tot en met die Maandag. En dan in plaas van met ons inkopieslys na God toe te gaan, gaan ons net en ons sê dankie. Ons vra Vader niks. Ons sê net vir hom dankie. Ons sê vir hom dankie dat hy ons wakker maak. Ons sê vir hom dankie vir ons gesondheid. Dankie vir ons voedsel. Dankie dat hy ons sondes vergewe. Dankie dat hy ons beskerm het deur die dag. Dankie dat hy ons elke dag wakker maak. Dankie dat ons veilig is by die huis. En so voorts. In plaas van om met ons inkopieslys om te gaan sê, ag Vader, kan U asseblief voorsien vir dit, dit, die en die en daai. Ek weet nie vriende, ek wil julle regtig uitdaag om saam met my hierdie 4 dae net in dankbaarheid vir ons almagtige Vader te buig en te kniel en deur die dag om net te loof en prys en dankie sê. Ja, en dankie, dankie vir elkeen wat so saam ons Vader net gaan dankie sê.